Heunis by Gesinskerk. Ons maak nou klaar met hierdie reeksie van 4 wat gaan oor die mens en sy mensheid. En ons maak nou klaar hier vandag in Spanje. Die plek se naam is Sevilla. Môre gaan ons nou terug Lisbon toe en daarvan dan vlieg ons nou gelukkig dankbaar ken oor die Here weer terug huis toe. Dis nou tyd dat ons huis toe gaan. Ons het 'n bietjie lank gekuier in hierdie vreemde plek. Ek wil tog vir julle 'n gedeelte hier voorlees. En die woord van die Here uit in die Bybel sê vir ons daar in Tessalonisense 5 as hy sê in vers 19 moenie die Heilige Gees teenstaan nie. Moenie die uitsprake van die wat die boodskap van God verkondig gering skat nie. Maar toets dit alles en behou dit wat goed is. Bly weg van alles wat sleg is. Nou sê in vers 23 wat God wat vrede geheel volkome aan hom toegewy maak en julle heel geheel en al na gees, siel en liggaam so bewaar dat julle onberispelik sal wees wanneer ons Here Jesus Christus weer kom. Dit laat my dink aan die manier hoe ons hier nou by mekaar gekom het in hierdie plek en terwyl ek en Winnie nou so 'n bietjie toer is daar by almal van ons of jy nou ook al gaan toer wat jou eie is daar by ons so 'n sin van ondersoek naspoor opvolg, een bietjie uitgaan, ons hou nou daarvan, bietjie die ander lande toe kom besoek hier. Het gaan daar oor dat een mens het een gees binnen in hom wat ondersoekend optree. En dan is daar een waarskuwing wanneer ons ook luister na die woord van die Here soos het bedien word, dat terwyl ons ondersoek en vra en inligting wil bekom en wil weet wie ons is, vra wie God is, ervaar een mens dan dieselfde wanneer ons luister na boodskappe van mense. Daarom het ek nou geleer en geluister al, daar is baie mense met wie ek glad nie saamstem wat hulle van hou of wat hulle teologie is of wat hulle verkondig nie. En dan kom een mens by het punt wat jy sê dat een mens moet nou al die mense ook luister. Een mens moet ook luister na die mense wat teen die Here Jesus praat. Jy moet die volle verhaal verstaan. En dan word die verhaal van ons Here Jesus Christus baie spesiaal. En daarom ek in my lewe al geleer om te luister na almal. Hierdie gedeelte sê, luister na die boodskap. Luister wanneer die boodskap van God af is, wanneer Gods manne praat. En tussen al die dinge wat hulle sê, gaan beproef hierdie dinge wat hulle sê, en behou dan die goeie wat op daardie oomblik vir jou sin maak, en van jou op toepassing is. So is baie keer dat ons luister na inligting, ons sien goed, ons beleef 'n ander land, ons beleef 'n ander kultuur, en ons is nie skaam daaroor nie. Van hierdie kultuur stem ons mee saam, anders stem ons nie meer saam nie. Maar jy luister wat die mense vir jou sê nie. Kyk wat gaan aan in die kathedrale, sonder om veroordelend te wees. Sê, Here, is daar nie toch ook daar vir ons iets nie? Iemand het eendag gesê, ons moet so 'n klomp hoenders kan wees. 'N Hoender kan op 'n ashoop kan hy kos gaan haal. Hy is die punt nederig daaroor. Daarom is dit kosbaar om te weet hoe die Here vir ons sien en vir ons bewaar en vir ons help om baie goed te ondersoek en te beproef. Mag die Here vir julle sien. Ons is nou deur die vuur van ons mensheid. Hierdie gedagte rondom mensheid is hierdie ontsoekende gees van ons. Moenie veroordelend wees as luister na goed nie. Ons luister na al die inligting wat ons toe kom. En nou bou ons die goeie wat op daardie oomblik vir ons iets beteken en vir ons sin maak. Ag my broers en susters, die Here seën vir julle. Dankie dat julle so saam met ons getoer het in hierdie plek. Dis tussen al die mense in die geraas en die vliegtuie en goed hier. Dis my eie wonderlik gewees om hierdie dinge met julle te kan deel en julle saam met ons te neem. En saam met julle deels wat die Here die waarheid en die ding in ons hart kom laat val. Vertrou jy dat baie geniet het saam met ons. Maar kom nou net vir hierdie keer. Kom ons beproef die goeie. Kom ons beproef alle dinge. Kom ons behou die goeie. Moenie die lering van mense net wegwys nie. Moet hulle nie net ignoreer nie. Moet hulle nie net verwerp nie. Want te midde van al die uitdagings van inligting se kulture en mense is daar tog iets wat die Here vir ons gee wat ons ook by mekaar kan leer. Mag die Here vir julle sonde nie, kom ons bid net saam. Die Here nou ons moet nou kom en hierdie hele reeks in die opdra, ek wil bid Here dat jy sal seën waar hierdie video's nog verder gekyk gaan word. Dankie vir die voorreg Here dat ons bietjie ek en Winnie bietjie kon toer. Maar ek eer ook Here dat ek die mense saam met ons kon neem so deur die elektroniese media heen en dat ons so kan afsluit in hierdie plek met die naam van Sibyl. Kyk wat jy is baie lief vir die mense ook hier. Miskien as evangeliese kerke ook hier, dus bid dat hierdie predikante sal seën in hierdie plek, hier en in Portugal, waar hulle spook om die evangelie uit te dra. Na wêreld, Here, toe u hemel toe gegaan het, so kort rukkie daarna, het baie mense u gevolg deur die disippels,
wat hier rondgeloop met die apostels. Nou vra ons Here in hierdie sekulêre wêreld wat so slim geraak het dat die hulle sal seën. Seën die predikers hier. Die woord uitgaan en hulle goeie uitgaan Here en dat mense sou vind slegs by U is die goeie. Slegs by U is die waarheid. Slegs by U is al die antwoorde. En daarvoor eer ons U. Amen. Die Here seën vir julle, ons gaan volgende week aan met 'n volgende reeksie. Dankie vir die twee reeks wat jy na Santos gevolg het gesê het. Nou kom ons kyk net na volgende week. Here gaan ons seën daarin. En onthou wees lief vir die Here, want hy is baie lief vir jou ook. Totsiens, tot ons mekaar weer sien soos die Here wil. Totsiens.